Lieflike goeiemôre. Wat een wonderlijke voorreg om vandag weer saam met jou te begin in die woord van die Here. Hierdie is die dag wat die Here vir ons gegee het en ek hoop van harte dat jy is nog ijverig om voluit vir hom te lewe in alles wat jy doen tot eer van sy naam. Lees graag saam met my Micha hoofstuk 7 en ons lees vanaf vers 14. Kom lei u volk soos 'n herder die kudde wat aan hom behoort. Hierdie gedeelte hooglopend is geskrywe dan ook vir Israel, maar soos jy al voorheen uit my mond uit gehoor het, glo ek dat baie van die beloftes wat God aan Israel gemaakt het, geld vir ons ook wat hom volg en hom dien en hom liefhet van harte. En ons is toch per slot van rekening nou deel van sy kudde met Christus Jesus, die goeie herder, ons goeie herder, wat sy lewe afgeleid vir ons, so ons vorm deel van die kudde van God. En hy sê, kom lei ons, as die Here jou lei en my lei en ons onder sy herderskap inval, kyk hier die wonderlike belofte. Ek sal hulle weer wonders laat sien, soos toe ek hulle uit Egypte uitgelei het. Net soos wat God Israel uit Egypte uit hulle moeilike omstandighede uitgelei het met groot wonders en tekens, glo ek nou nog, kan hy en wil hy jou en my uit ons uitdagings uitlei, deur sy wonderbaarlike krag te gebruik. En weet jy wat, hy gaan verder. Die nasies van die wêreld sal verbaas staan oor wat die Here vir julle sal doen, sê vers 16. Kom ons lees het weer. Die nasies van die wêreld sal verbaas staan oor wat die Here vir julle sal doen. Ek glo en ek glo kinderlik dat Vader vir ons in hierdie tye gaan uithaal en weer sulke wonderlike amper bonatuurlike, ja, bonatuurlike dinge gaan doen, dat hier die wêreld se nasies gaan besef dat God leef en dat hy is lief vir sy kudde en lief vir sy kinders en hy gee om vir hulle en hy sorg vir hulle en hy voorsien vir hulle bonatuurlik soos wat hy gedoen het in die dae toe Israel in die woestyn was. Glo jy dit, bid dit in jou lewe, vertrou dit in jou lewe, dat God weer die God van wonder sal wees vir jou en vir my, want hy is die God van wonders. En ek glo hy gaan dit vir ons doen. Jy moet 'n wonderlike week verder hê en 'n wonderlike dag. Mag die Here jou ryklik vandag seën in alles wat jy doen. En ek groet jou in Jesus wonderlike naam. Tot ziens.